Rezeption. Denke ich, wir sind da gemacht. Ja, was ist denn bei euch? Ich bin noch Fahrer. Ich muss so bald nach Argentinien rüben. Und ist noch niemand wacker, um uns Koffie zu machen. Und uns ist auf 5 Uhr in der Pfad. Guck hier. Brekkie, dag, net die ander kant La Faba. Hier, Heitie. Moes is al moeg gestap, hier begin die manne nou eers stap. Mooi. Heb je die berg uitgekomen? Was nog 10 keer hoog. Hier was het. Een opstel. Dat is goed dan. Dat kan niet. Lamp op je hoogste punt hier. Good morning. Morning. You lost your friend. Die opdraad hou net nie op nie. Ik ben nu net hier in die Galicia provincie aangestap. Kijk hier mooi. Kijk hier mooi. Die boerpunt van die lange kop wat is nou uitgeklim is. That's one option, Olivia, and that's another option.
Voorzichtig. Ja jong, ons het die bult geklop. Ons het die bult geklop, ons het daar. Wat? Is dit glad? Ah, ons het daar. Mooi mis. Hy sê nou 'n boekie van jou, nie? Ons gaan nou ietsie eet. Ons gaan nou kakker eet. Daai, Lekker eet vanavond, is jy? Doe nou. Hey, this is nice. Alfina. What is your name? Anthony. Anthony and Jane. Jane. En hulle is Johannesburgers. Oorspronklik wat in Nou Brisbane. In Brisbane, amper reg. Ek gaan net terug hier aan in die waskamer. Dit is nou so 10:50. Die wasmachine. Arrabolera. Is dit albergie? Arrabolera is albergie. Ja, en dit is een van Vria. Ons is 30 kilometer vandag. Sê reg. Ja, jesse jong. Ons is vroeg in die ochend. Hierso, wat is die bolkie? 146.479, nogal tot die laaste 3 decimale. En, miskien kan jy dit daar, kan jy daar haar haas maak. Hy vang hem toch, as jy kiek hier maak. Daar is nu een wolklaag, wat is nou hier? Wat is nou hier hoog? Ga nou hier af gaan, haar onder die wolke in. Fonfria. Die van Pontfrère. Robert en Angela is hier aan die slaap. Hy
sleeping here tonight. Clever. Die vanochtend is mooi. Dit is die mooiste, mooiste, mooiste oggend. Wat denk jy? Ja? Seker die mooiste oggend. Ja, van die hele trip tot dusver. Dit is... Ek kan van niemand dit beskryf nie. Dit is net ongelooflik en ons is so blessed om dit te kan beleef nie. Beautiful. Ek kan. Ja, loer die son nou net vir ons hier oor die... onder die wolke instap. En as jy nou laat slaap, ach, jy het mis. Jees, en hierdie mooi hou net nie op nie. Right, hier gaan ons nou in die mis instap. Ai, die dorpie vir die bal, hier gaan bekwaai hond. Morgen, morgen, morgen. Morgen. Moni beklein nie, dan, dan. Oh, toe maar. Okay. Heb je breakfast hier lekker, Bon? Hoe was die breakfast? Het was ongelooflijk. Yes man, ongetwijfeld die heerlijkste breakfast, bacon en eiers. Die by die plek geëet. Fippe lekker. Wel dan, jylle. Ah, die wei. Moenie.
Neem my fotootjie. So, op die onderkant van die kaart, Tria Castella. Nou hier vanaf, Mikkels Visaria. Ja, dis die boom wat jy hier begroet by Tria Castella. Honderde jaar. Kier, as hulle kyk na hierdie pelgrims, kyk hierdie brug wat hulle vir ons bou. Kuto de Pesca. Die paadjie bly mooi. Die saam is daar. Ja, denk ik. Stap om met hier een mooie weg. Weer opdrank. Hallo. Ik denk dat is wel op die lange route. En wacht eens zaken, kijk je. Ja, die dorpie Samos en daar is die monastery. Kom die mense spandeer hier tyd. Esther, thank you.